Goeiemôre en baie welkom by ver oggend Sondag 22 November se eerdiens uitsending. Ons het verlede sone begin met hierdie tema: hoe meesters van die wind te wees, natuurlik die winde van die lewe. In hierdie Sondag het ons mekaar daaraan herinner dat in hierdie tyd van die jaar beweeg ons gewoonlik so in 'n seisoen van uitputting. Mense is moeg. Al uh, wat soms uh, mense laat aanhou is die weter dat daar 'n uh, 'n stukkie rus nader kom. Die somervakansie is op hande. Maar die feit bly, mense is gewoonlik reeds vanjaar moeg en keelvol. Nog meer as gevolg van hierdie pandemie wat dit vir ons nog moeiliker maak. Ons toleransie is laag en ons frustrasie vlakke is hoog. In laaste week het ons by Elia geleer hoe om wind op op te styg. En vandag gaan ons 'n paar lesse by by Paulus leer. En ons gaan 'n ander uh metafoor gebruik. Verlede week het ons na 'n vliegtuig se vlerk gekyk en hoe die hele lift effek werk in aerodinamika. Vandag gaan ons na iets anders kyk. En dit is die tegniek wat ons in seiljag vaart vind. Nou hierdie hierdie tegniek noem 'n mens tacking. Dit is om 'n zigzag manoeuvre om met ander woorde heen en weer te beweeg. 'n uh, 'n wysgeer Jackson Brown Jr het by geleent gesê when you can't change the direction of the wind, adjust your sails. Nou hy het gepraat natuurlik van hierdie tegniek. Hoe om teen die wind in op te seil. Ons gaan vandag as ons dit uitpak by Paulus se paar lesse leer hoe om hierdie beginsel ook in die lewe toe te pas wanneer die winde van die lewe teen ons is. En ons kan nie ons omstandighede, kom ons noem hierdie winde omstandighede. Omstandighede wat dalk negatief is, wat ons uitput, wat moeilik is, wat ons nie kan beheer nie. Hoe pas ons aan? Hoe kan ons meesters van die wind wees deur wind op te beweeg of dan in hierdie geval wind op te seil as die wind sou van vooraf is? daai zigzag maneuver. Nou net so kan ons 'n paar dinge leer wanneer ons na Paulus se se hele lewe kyk om vandag se skrifte hoor en te te dek vir ons 'n tafel daarvoor want ons onthou waar kom hierdie brief aan die Filippense en die mense in Filippi vandaan. Paulus skryf uit Rome uit waar hy uh, self in gevangenskap is. Hy is vir hoor afwagtend. En dis asof Uh, Paulus half terugdink aan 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 daai gebeurtenis in Filippi. Nou in Handelinge 16 word die verhaal vertel van hoe Paulus en Silas op 'n van 'n sending reise in Filippiland en daar dryf hulle 'n bose gees uit 'n slaafin uit wat 'n waarsyers gees in haar het en sy loop agter hierdie uh, Paulus en Silas aan en sy plaal hy altyd sy gil uit. Uh, hierdie mense kan vir hulle vertel om by God uit te kom en Paulus bestraf hierdie gees en dit verlaat die vrou en dan is haar eienaar skuaad dan nou het hulle nie meer inkomste nie. Hulle het dit daar gebruik of eintlik misbruik om 'n inkomste te genereer met hierdie waarse ergees. En dan laat slaande hulle vir Paulus en Silas onwettig. Paulus is 'n Romeinse burger. Hy mag nie lewensstraf kry nie en dan word hulle in tronk gegooi. Nou ons ken die hele gebeure uh wat daar beskryf word. Nou as jy kyk na hierdie kaart, dan sal jy sien ehm uh, Filippi is uh, natuurlik 'n stad wat al klaar binne-in die deel van Griekeland teenoor aan Italië is. So dit is nie ver, baie ver van Rome af nie, vir so, die kry flyg nie natuurlik, maar Paulus skryf hierdie brief aan hulle. So. Um hy onthou hierdie geleentheid baie goed. So daar nie tronk in Filippi, sit hy en Silas die nag, stikken geslaan en hulle sing. Hulle prys die Here. Dalk het dit maar klaar, ons gaan terugkom daarna toe, maar dit is al klaar een van die beginsels as om te leer om teenoor die wind op te beweeg is om in daai moeilike omstandernisse gere die Here te loof en te prys. Ons kyk nie verder hoe eh die Here hulle uit die tronk uit bevry en natuurlik wat alles daarna gaan gebeur. So dis net so tafeltjie om te dek. Paulus is weer in die tronk en nou skryf hy 'n brief om hierdie mense in Filippi te bemoedig. En hy dink terug aan hoe hy hier ook. In omstandighede is dit moeilik is en wind op met beweeg. So kom ons bid saam. Here ons moet saameken. Ons het moeilike omstandighede. Dit is 'n moeilike tyd van die jaar. Daar's soveel uitdagings en ons is so afhanklik van U. Ons is ook moeg. So moeig het dit baie keer vir ons moeilik is om te sing, om 'n om 'n loflied te vorm op ons lippe. Ons sukkel daarmee en ons erken dit. Soos kom na eto en waar afhanklikheid Here kom breek ook hierdie woorde vir ons oop maak ons leerbaar en ontvanklik om mense te kan wees wat meesters is van die wind die lewese winde wat wat woeswaai wat storms is help ons om vorm ons help ons om hierdie winde te kan bemeester ons bid dit in Jesus se naam amen So die teks waarna ons gaan kyk is Filippense 4 Nou hoofstuk 4 begin met met woorde wat vir ons uh, eintlik volg op hoofstuk 3 waar ons agterkom daar is 'n bietjie ongemaklikheid in die gemeente. Binne in die gemeente sal gas, maar die mense wat in die aan die gemeente behoort, beleef dit ook swaar want hulle het baie teenkanting. Daar's vyfhonderd mense wat in Filippi vyfhonderd is ten oor die gelowiges. Daar's mense wat hulle gehaat het en vervolg het en dan is daar nog onderlinge geskille binne in die gemeente, dat ok, die verhoudings is moeilik. En Paulus begin of soek vier met die woorde, hy sê daarom my geliefdes moet julle vas staan en getrou bly aan die Here. Binne nou moeilike omstandighede. As die winde se teen jou is, is dit baie moeilik om getrou te bly. En dan sê hy vir hierdie woorde, ek het julle baie lief en ek verlang na julle. Julle is my blydskap en my kroon. Julle is my trots eintlik sê hy. En dan was daar twee vroue wat leiersfigure was in die gemeente, Joorie en Sintige. En volgens oorlewering het hulle in 'n gewelddadige kompetisie betrokke geraak. En nou help ja, Paulus hulle reg en hy vermaan hulle eintlik. So ons lees van vers 2 af saam en ondoues praat oor hierdie tegniek, hierdie manoeuvre van 'n seiljaer hoe om te zigzag teen die wind in. Kom ons gaan le lees die teks saam. Ek vermaan vir eodia en ek vermaan vir sintige. Hy spreek hulle met mekaar op 'n sterk aan om eensgesind te wees in die Here. Ja, ek vra jou ook getroue medewerker, wees hierdie vroue behulpsaam. Hulle het saam met my die stryd gevoer in diens van die evangelie, net soos Klemmens ook en my ander medewerkers wie se name in die boek van die lewe staan. Wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Wees inskikkelik teenoor alle mense. Die Here is naby. We doen 'n eksterne sorg wees nie maar maak aan alles julle begeertes deur gebed en smekinge met danksegging aan God bekend en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is alles wat prysens waardig is watter deug of lofwaardige saak daar oormag wees daarop met julle julle gedagtes rig en wat julle van my geleer en ontvang en gehoor en gesien het dit met julle doen en God wat vrede gee sal by julle wees hierdie gedagte word sterk herhaal hierdie gedagte van vrede wind op storm moeilike omstandighede soek ons smag ons almal na vrede So vyf beginsels, verlede week het ons 4 geleer by Elia, vandag gaan ons vir 5 leer by Paulus. En nou, ons het 'n verskriklike belangrike beginsel van teen die windmanoeuvres wat ons hieso sien. Daar is gedrag wat 'n mens moet laat staan. Ons sien die onmin wat hy aanspreek. Uh as gevolg van vergelyking en blameering, negatiewe denke, bekommernisse en 'n mens moet dit vervang en ons moet ons fokus na Jesus te skuif as gaan daarby stil staan. Eh uh, en daar is 'n vraag wat 'n mens moet afpak by God en 'n mens moet daai vraag vervang. Vers 8 is eintlik 'n preek op sy eie. En dan sluit hy af vers 9 met 'n stuk raad oor mentorskap. Ons vyf te begin, so kom ons gaan een vir een nou hulle toe. Die eerste een is is om dinge te laat staan. sien Paulus spreek die onmenbaars sterk aan in vers 2 en 3. En hy sê felle onthou julle is in dieselfde span, julle is medewerkers in 'n baie belangrike ding, julle name staan in die boek van die lewe. So dit is in tagging, die eerste siek wat jy vang voordat jy weer segg is laat staan nie on. Vergifnis is eintlik die sleutel. Kom ons gaan kyk na nog twee uh twee tekste want hierdie mense het, hulle self vergelyk met mekaar, hulle mekaar begin blameer, hulle gedink daar is 'n kompetisie, hulle moet hulle moet God beïndruk, want hulle moet mense beïndruk. En dis nie wat die Here wil hê nie. Die Here wil nie hê glad nee ons moet kompeteer met mekaar vir sy liefde of sy aanvaarding nie. Hy gaan nie vir ons eerste, en tweede en derde pleke gee nie. Hy vra gehoorsaamheid en getrouheid. Eerste tag om te onthou in die zig-zag. Galasiërs 6:4 sê die volgende in die boodskap weergawe: Wees tevrede met die goeie dinge wat God in julle lewe tot stand gebring het sonder om julle gedurig met ander gelowiges te vergelyk. Die Here wil dit nie dit hê nie en die sleutel binne-in dit wat hy eintlik ook aangegee het wat Paulus keer op keer in baie tekste sê in veral in Kolossense 3 wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as ie een iets teen die ander een het soos die Here julle vergewe het moet julle ook mekaar vergewe daai beginsel van vergifnis is 'n baie sterk beginsel dit is ook wat Jesus ons leer natuurlik boon dit alles moet julle mekaar lief hê dit is die band wat jy tot volmaakte eenheid saambind en die vrede wat Christus gegee het in jou lewens die deurslag gee. Ons moet onthou ons almal sou name staan in die boek van die lewe as gevolg van dit wat Jesus kom doen het, omdat ons dit glo en dit aanvaar het. Vers 16. Ehm um, gaan hy natuurlik 'n ander rigting, vers 17 wat hy sê jy moet alles wat jy doen doen dit asof jy dit vir die Here doen. Dan swaai 'n mens jou fokus, dan ziek jy en jy zak As jy fokus wegvat van jouself af om om jou te vergelyk met ander mense en jy vergelyk jouself in jou gehoorsaamheid met wat jy doen wat Jesus vra, dan tik kentek jy. Nou. Die volgende beginsel is jy met jou blydskap in Jesus vind. Paulus het geweet waar sy vreugde vandaan kom. Hy sit in moeilike omstandighede, hy het dit alreeds gewys toe hy in Filippi was en aan hulle in Annelinge 16 was se vertelling en in die tronk sit en sing hy hy het geweet in Jesus in wat Jesus vir hom gedoen het hoe meer sonde sy op op 'n ander stadium ek dink is in Romeine 6 7 hoe meer sonde hoe meer is die vergifnis hoe meer dankbaar en bly is hy omdat daar nie vir jou straf wag nie verbly hulle in die Here en ekaraal wees bly onthou die Here is naby vers 5 sê dit wees inskikkelik teenoor aan alle mense dis weer 'n zek en die manoeuvre teen die wind in. As die wind teen jou is, moet jy daai fokus hou. Ons sukkel om vreugde in onsself te kry, as ons vreugde soek in ons eie suksesse, as ons vreugde gesteel word asse vol van ons mislukkings, moet jy jou vreugde in Jesus kry. In Jesus kry. Onthou, die vergifnis tussen mekaar wat ons help om mekaar te aanvaar, vryheid te spreek, dieselfde vergifnis wat ons in Christus gekry. Met dankbaarheid in jou hart om met jou psalms, lofgesange en ander geestelike liere tot eer van God sing. Baie min mense besef dat dit eintlik 'n uh, nie net 'n opdrag is nie, maar dit is iets wat ook ons gemoedstoestand verander. Om in dankbaarheid te verval, jou seëninge te begin tel en dan die Here te loof en te prys daarvoor. Om in Jesus jou vreugde definitief. Blydskap en hier is dit is ons tweede tegniek. Die derde een is om ons vrag 'n bietjie af te pak by God. Net te los by God en dit is waarmee ons sukkel. Ons sukkel om die vrag te los en die Here te vra, te vertrou want hy sorg vir ons. Nou wat gaan gebeur met daai bakkie se vrag? Iets gaan nie hou nie. Kyk hoe skief is daai wiele. Iets gaan nie hou nie. Om teen die wind in te seil, vra vir vaardigheid, vra vir skiel. So die volgende Syk en sagg beginsel vers 6 en 7 wat ook soos vers 8 gepreek op sy is, moet deur niks besorg vir eens nie. Kommer, worry, nê, nee. maar maak aan alles. Jou begeerte is deur gebed en smeeking en met danksegging aan God bekend. Kyk na die bewegings. Jy moet jou besorgdheid vat, jou bekommernisse vat. Wat maak jy gewoonlik bekommer, die dinge wat jou mens begeer in die lewe? Dit kan ook mooi dinge en reindinge ook wees want daar's skoon en rein geier is ook. S sê dit vir die Here. Pak jou worries af. Dis vraag af pak. Wat doen ek met danksegging? En dan as die resultaat die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Dit vra vir skiel mense wat ons sukkel om die vrag te los. 1 Petrus 5 vers 7 sê werp. Dis 'n baie sterk woord in die Grieks, eintlik gooi. Werp al julle bekommernisse op hom want hy sorg vir julle. God wil vir jou sorg. Moenie die worry terugvat nie. As jy weer begin worry, dan gaan jy water skiep. Kyk gou 'n bietjie na hierdie prentjie wat ek vir julle wys. As jy die teek in die tacking, die tacking nie reg doen in die zigzag beweging, gaan hy seil begin water skep en jy gaan begin gevaarlik oorhell en wat gebeur dan? Hey. Daar's nie airbags hierdie in hierdie ongelukke nie. Nê, dan is jy so bietjie in die moeilikheid. Dan gaan jy vrag skep en die wind gaan jou omkantel. Om jou vrag weer te vat by die here gaan beteken jy gaan sukkel om vorentoe te beweeg. Jy gaan begin wind afdryf. Pak jou vrag af by God en los dit vir hom. Ons moet God vertrou. Dis 'n beginsel van vertroue. Hy wil vir jou sorg. 1 Wetters 5 vers 7. So, die volgende beginsel is om die vrag te vervang. Dit is vers 8 wat ek sê 'n preek op sy eie is. Laat God toe om jou denke te vernuwe. Ons lees dan mos al in Romeine 12 vers 2, jy moenie aan hierdie sonnige wêreld gelyk word nie, maar laat God jou verander deur julle denke te vernuwe, dan sal jy ook aan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Laat God hom jou denke te vernuwe. Om die negatiewe denke, die worries nie te vervang nie, is so goed Jy vervang nie die gloeilamp nie. Jy moet rigting verander. Hoe doen 'n mens dit? Vers 8 is die sleutel. Verder geliefdes, alles wat waar is, so met ander woorde, in die verandering van jou denke moet jy swaai, is zigzag van denke. Fokus op alles wat waar is, alles wat edel is. Alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat pryse waardig is. Watter deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet jy jou gedagtes rig. Met ander woorde, die vrag wat jy afgepak het met jy vervang met nuwe denke, met positiewe denke. Deur hierdie lysie eintlik op te plak iewers in jou huis. Jy moet die gloeilamp vervang. Om niee gedagtes te vul met positiewe gedagtes as jy die vrag neergesit het nie. So goed. Jy bly probeer bly lewe met 'n geblaaste gloeilamp. Jy moet rigting verander. Anders gaan jy wind afdryf. Vervang die negatiewe gedagtes, vervang die worries wat jy gesit het, gelos het by Jesus se voete met hierdie positiewe dinge. Van vers 8. Alles wat waar is, alles wat edel is, wat as Jesus wat edel is, dis amper koninklik, nê? Alles wat reg is. Om edel te wees is om to take the higher road sê die Engelse alles wat rein en skoon is alles wat mooi is alles wat prysens waardig is wat dit die goeie vloep waardige saak daar ook mag wees daarop moet jy jou gedagtes rig gaan terug na Brown se stelling when you can't change the direction of the wind adjust your sails jy gaan omdiep as jy nie jou vraag los en vervang nie die laaste een waar ons na nou kyk in die zigzag beweging is vers 9 mentorskap Paulus se voorbeeld wat hy stel. Hy sê ek alles wat julle by my gehoor het en gesien het, alles wat julle julle sien nik doen. Hy stel die voorbeeld, hy's 'n mentor vir hulle. Hy, hy vra dat ons sy voorbeeld moet volg. So wat beteken dit ook? Volg en lei. Volg en lei. Volg en lei. Dit klink so al na zigzags, zigzags. Die beginsel binne-in seilagvaart. En hierdie prentjie sien ons 'n span. Daar's 'n gryskop homie en dit lyk amper asof die twee boeties kan wees dalk moontlik hulle pa en hy leer lei mentor hulle om hierdie hierdie vaardigheid hierdie meesters te wees van van die wind. Ons leer mekaar en ons wys mekaar hoe. En dan doen ons dit saam. Dit beteken nog steeds ons is in 'n span. Paulus herinner ook hierdie mense in Filippense 4. Julle is deel van dieselfde span. Julle is medewerkers. Ondersteun mekaar bemoedig mekaar en volg my voorbeeld. Dit mense is is al vir vandag as ons kyk na hierdie beginsel van meesters van die wind lees. Mag die Here vir ons ook daarmee help. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons hierdie beginsels van Filippense 4 kon uitpak. Maar ons weet Here om dit toe te pas en om te bemeester is 'n ander ding. En daarom bid ons dat U die, die Gees vir ons daarmee sal help. Ons omstandighede wat so dae moeilik is en ons moeg maak. Help ons om hierdie beginsels toe te pas, om eensgesind te wees, om ons vragneer te sit by U. Ons vreugde te vind in U, Jesus, ja, met 'n loflied op ons lippe. Alfraat van ons met 'n nuwe lied te sing. Here, help ons om daai vragtig neergesit het te vervang met die positiewe dinge. Daai lysie van vers 8 is so kosbaar. En ons almal het iemand in ons lewe wat ingesien het dat ons gemeentoor het en ons mentor weer ander sê ja op om dit ook toe te pas en mekaar se so voorbeeld te volg. Jesus U is ons ultimate mentor. Dankie dat ons op u kan leer. Om u volgeling te wees vra ek dat as hierdie gesindheid moet toepas in ons lewens. Dankie daaroor sê dit in u groot naam kan vra en kan weet Heilige Gees, u sal ons ook hiermee help. Amen. I wil hier eens 'n seën ook op die afbid en en bid dit uit regtig vir u sal help om ook hierdie uh tegnieke te bemeester om regtig in ons verhoudings dinge uit te sorteer. Onthou ons kragtige wapen van vergifnis is die ding wat ons help om juis hierdie vergelyking en blameering uit te sorteer. Daar's baie keer en ons is nie in kompetisie mekaar nie. Ons is deel van dieselfde span. En onthou dat ons ons vreugde vind in Jesus. Ons kan ons vrag afpak, by ons kan hom vertrou. En ons kan daai daai negatiewe dinge vervang met positiewe dinge. Die wêreld is geneig om die negatiewe eerste te glo. Ons moenie ons moenie so raak nie. Vervang daai gedrag en mentor mekaar, leer mekaar, help mekaar op sodat ons ook meesters van die wind kan wees. Mag die Here vir jou seën en vir jou bewaar en vir jou krag gee en mag jy groei in hierdie bemeestering om teen die wind op te beweeg. 'n Lekker dag vir julle, ons gesels Woensdag verder oor die teks. Geniet hierdie week. Amen.